trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en welkom by Oggenddoordenkendheid saam. Vandag is Vrydag en ek hoop jy het sover 'n fantastiese week gehad soos ons tyd spandeer het in God se woord en geleer het oor gehoorsaamheid en liefde en dit wat sigbaar meetbaar is in die wêreld daar buite en dit alles saam vereer ons hemelse Vader. Nou ek lees vir julle vandag voor uit 1 Johannes 4 vers 20. Dit is 'n baie interessante vers. As enigiemand beweer ek het God lief, maar 'n broer of suster haat, is so 'n persoon 'n leenaar. Want as ons 'n broer of 'n suster wat ons elke dag sien, nie lief het nie, kan ons ons nie vir God lief hê wat ons nie kan sien nie. So ek gaan begin gaan met die einde en dan gaan ek vorentoe werk. Die skrif hierso sê dat as ons nie iemand kan lief hê wat ons fisies kan sien, fisies aan kan vat, met ander woorde, daar is 'n sigbare tekort, gebrek aan liefde. En dieselfde tyd sê daai persoon, maar ek het God lief, dan sê hy nie, jy's 'n leenaar. Dis onmoontlik. En soveel meer, Hoe is dit vir jou moontlik om te sê jy het God lief wat jy nie eens kan sien nie, want jy het haat vir die persoon, jy het 'n liefdeloosheid vir die persoon wat jy wel kan sien of selfs aan kan raak. So dis interessant, ons moet nie beweer, as ons die sigbare nie eens kan lief hê, hoe gaan ons die onsigbare lief hê nie? So dis wat die skrif aanvanklik hierso sê. Maar dan is daar nog 'n ding, dit sê, as jy sê jy het God lief, maar jy haat jou broer of jou suster, dan is daar moeilikheid. Nou, paar dinge staan vir my uit hier, so een die woord haat, en ek gaan nou daar iets sê, maar broer of suster beteken, ek het 'n broer of 'n suster, want ek het dieselfde pa, dis my, ek het een pa, en dis ons hemelse pa, en dis die uitdaging hier so, die Here sê so, as die hemelse pa jou pa is, dan moet jy my ander kinders, wat ook identificeer met die hemelse pa, kan lief hê. So my boetie en sissie is medegelowiges, en dan is die woord daar so, haat. Nou haat is interessant, haat is 'n sterk woord, en ek dink enige persoon wat iemand anders te haat, is op 'n baie, baie slegte plek. In die Bybel waarskei ons gereeld teen die gevaar van onvergewensgesindheid, dat ons moet eintlik 'n dissipline hê om mekaar te kan vergewe. Nou eendag het iemand gesê dat haat is niks anderste as 'n vakuum van liefde nie, met ander woorde 'n liefdelose vakuum. En ons weet 'n vakuum is 'n plek waar eintlik daar's niks lig daarin nie, niks kan bestaan daarin nie. Gravitasie werk nie eens daarin nie. So vakuum is hierdie interessante ding. So om te sê iemand het 'n liefdelose vakuum, you're completely void of love. Dis 'n intense beskuldiging. Dis nogals rof. Nou interessant in Samuel, in die boek van Samuel leer ons van Absalom en Amnon en hulle sussie Tamar en hulle vader Dawid. Nou wat daar so staan is interessant. Dit sê Absalom het sy broer Amnon gehaat. Hy het niks goeds of slegs vir hom te sê gehad nie. As gevolg van wat hy gedoen het aan sy sussie Tamar. En dis 'n baie slegte storie. Amnon het sy sussie Tamar verkrag en dit is bad. En eventueel het Absalom vir Amnon laat vermoor en Dawid moes toe nou homself verset teen Absalom en in die proses het Absalom omgekom en hy het sy lewe verloor. So ons sien die rebellie, ons sien die twis wat daar gebeur het en dit alles vanuit die woord haat uit. Baie keer dink ons haat het te doen met ek wil iemand anders te verniel en dit is sekerlik so. Ons wil iemand anders te nakom, ons wil hulle seermaak. Maar wat die skrif daar so sê is, Absalom het vir Amnon gehaat, hy het niks goeds of slegs van hom te sê gehad nie. En dit laat my dink, en dit daag my uit. Hoeveel mense, wat ons sien as 'n medegelowige, het ons dalk te nagekom, ons onreg aangedoen, en ek of jy het gaan besluit, ek gaan trek 'n kampie om daai persoon, en ek gaan maak of hulle nie vir my bestaan nie. Ek gaan nie met hulle praat nie, ek gaan hulle net ignoreer, ek gaan aan, soos die Engelsman sê, met my merrie lewe. Ek gaan net aan. Die Bybel waarskei ons, dat ons kan dit nie doen nie. Absalom het dit gedoen met sy broer. En daar was 'n baie, baie slegte resultaat. So gelowige, kerk, geestelike omgewing, familie, klein groepe, waar ons as gelowige skouers skuur, ons het 'n verantwoordelikheid om ons liefde te toets, te meet, te skaaf en te skuur. En ons kan nooit skuldig wees daaraan om 'n medegelowige eenvoudig net te ignoreer nie. Dit is net die billikie. Die skrif waarskei ons daarteen. So mag ons nie skuldig wees aan haat vir mekaar en in dieselfde tyd dink ons ken God nie. Die skrif sê vir ons, nee, dit maak jou 'n leenaar. Mag jy nie 'n leenaar wees nie. Kom ons leer om ander te vergewe, kom ons leer om met ander oor die weg te kom. Sekere mense is 'n uitdaging, sekere mense maak dit vir ons moeilik, maar nêrens gee dit vir ons toestemming om mense net flat out te kan ignoreer en te maak as hulle nie vir ons bestaan nie. So vandag
is mijn gebed dat ons verhoudings zal in check krijgen. Dit zal meet, zal bestuur en toelaat dat God samen met ons sal werk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie dankie, dat U vir ons waarskei in die skrif, dat ons kan nie gelijk sê, ons ken U, maar ons haat een boete of een sissie nie. Want eerstens, ons het een pa, ons het dieselfde geestelike pa. Daarom vraag Here, kom geef ons altijd die durf, die inzicht en die wijsheid, om ons verhoudings met mekaar sinvol en effectief te kan bestuur. As ons vandag sikkel met onvergevensgesindheid, sikkel met woede teenoor iemand anders, Here, vraag ek vir die bonatuurlike vermoë om te kan vergewe. Ek vraag die sal inspraak lever in ons harte en ons gedagtes, zodat ons ander mense kan vryspreek en nie meer vastgevang sal wees met die ketting van onvergevensgesindheid, woede en haat nie. En kom maak ons vry daarvan, Here, mag ons werklik ander mense vergewe. En kom leer ons om beter te word in ons liefde vir mekaar, om ander mense te ondersteun en by te staan as hulle sikkel met die liefdeloosheid, die woede, die haat, Here, mag ons nie gebukkend gaan onder die leen van Satan, van die duivel, wat ons kom, hy kom steel by ons vreugde en ons genot, wanneer hy ons vasthou in die leens van haat. So Here, ek vraag vanoggend vir u bonatuurlike ingrype, in die naam van Jesus, amen en amen. Mag jy vandag een fantastische dag hê by die werk, of waar ook al jy vandag is, ek vraag ook dat, julle kan asseblief ons preke beginne kyk, dit is een van die beste maniere hoe die kanaal kan ondersteun, ons het vir julle een van die preke opgelink vandag, en dan saam met dit, dat is altyd die normale manier hoe jy kan bydra, deur te snapscan of te zapper of te payfast, ons waardeer julle ondersteuning, en dankie dat julle die kanaal help groei. Tot ziens, gaan in vrede.